Dit is hier waar liefde en aanvaarding deur ons are vloei. Dit is waar respek geleef word. Hierdie is mense vir wie eerlikheid en waardes belangrik is. En hier sal jy die tradisies en integriteit vind wat ons uniek maak. Hier inspireer ons mekaar en kompeteer nie met ander nie, maar diself. Hier groei ons leiers, manne en vroue wat die toekoms sal dra. Dit is ons skool en alles wat ons met trots aan jou bied. Welkom by Kenmare.